Let's Hi, cook mooi with mense, dit Charliam. is ek Charliam van Charliam maak so. Vandag maak ons macaroni en mince. Ek het my green pepper in my eie kerf en in my braaipan gegooi en dit laat lekker laat deur braai. Soos julle kan sien, roer ek het so 'n bietjie. Te gooi ek 'n bietjie curry by, lekker curry. Sjoe, dit neer daar, kyk neer daar so. Julle en al hierdie produkte is by Royal Union Day. Toe voeg ek my mince by. En ek roer die mince lekker deur die hele mengsel. Soos julle daar kan sien. Bajavoo, Charlie maak so. Daar kan julle sien eet ek my spices. Lekker spicy spice. En daar sommer lekker teer lekker en ek voeg my suiker by vir 'n bietjie smaak. Dit is baie belangrik. So 2 tot 3 lepeltjies suiker. Ja. En daar gaan die potjie aan. Hy gaan aan. En nou voeg ek my Wellington tomato sauce by. Julle, soos julle kan sien, welkom deur en hier is my lieflike bordkos. Mooi bly van Charlie maak so. Lokaal is mos lekker. Bye bye.